Gemeente, kom ons buig ons hoofde en bid ons saam. Ons Vader, ons loof en prys U vir goedheid en die grootheid. Ons bid en vra dat U vir ons deur die Gees sal lei as ons vanoggend saam uit U woord lees. Ons bid en vra dit in Jesus se naam. Amen. Gemeente, ons lees vanoggend uit Filippense hoofstuk 2 van vers 5 af. Dit gaan oor die gesindheid van Jesus met die vraag: wie is die baas in jou lewe? En wees klaas, wees baas en wees klaas. Kom ons lees van vers 5 af saam. Dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op godgelyke wyse nie beskou as iets waarin hy moes vastklem nie, maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood, ja die dood aan die kruis. Daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en hom die naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus elkeen wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is, die knie sou buig en elke tong sou erken: Jesus Christus is Here, tot eer van God die Vader. Wonderlike gedeelte. Ek staan bekend as die Christuslied of die Christushymne. So mooi lied vind ons ook in Kolossense 1, wat julle ook daar kan gaan lees, die voorrang van die Seun. 'N wonderlike beskrywing, 'n lied wat eintlik die grootheid en die omvang van Christus en wie hy is vir ons verduidelik deur middel van 'n lied in hulle tyd. Nou die gesindheid van Jesus is natuurlik vir elkeen van ons 'n baie 'n belangrike uitdaging, want hoe gaan ons met so tipe gesindheid kan leef? Kyk na die wêreld, met watter gesindheid mense leef. As jy gaan kyk na die gesindheid van die regerders, dan betwyfel 'n mens natuurlik hulle motiewe. Waarmee is hulle regtig besig? As mens gaan kyk na die gesindheid waarmee hulle die geld wat ons in belasting betaal hanteer, dan vra jy jouself: met watter gesindheid hanteer hierdie mense geld? As jy gaan kyk na bedrog, as jy gaan kyk na die wêreldse gesindheid, die gesindheid wat mense teenoor mekaar het, die manier wat mense oor mekaar dink, dan kom jy agter ons is so ver verwyder van die gesindheid wat die Here wil hê ons moet hê. En daar's soveel mense wat probeer om hierdie woordjie gesindheid te definieer. Wat is hierdie gesindheid? Maar hierdie gesindheid word natuurlik gewys deur ons dade, deur ons woorde, wat ons sê, wat ons doen. Ek onthou ons het eendag 'n leierskursus bygewoon en op 'n stadium vra die aanbieder vir ons almal wat daar sit: op watter manier gaan ons die mense kan dien in ons land? En een persoon sê toe: ons moet daal na die vlak van mense toe. En die aanbieder vra toe vir die persoon: maar as jy moet daal, dink jy dalk jy's hoër as die persone? Dink jy jy's bo en ander mense is onder? Want die siekte in ons samelewing is 'n gesindheid van ek moet die baas wees. Ek moet die finale bevele kan gee. Ons het hierdie gesindheid van ek moet die mag hê. Ek moet die beheerstokkie hê. Ek moet my woorde moet die laaste sê wees. En as mense nie doen wat ek sê nie, dan raak ek kwaad vir mense. Raak ek ongelukkig. Ons het 'n gesindheid teenoor die kerk. Baie mense het 'n spesifieke gesindheid oor die kerk. Hulle sê ek voel so oor die kerk want, en dan het hulle klomp redes. Paulus kom hier in Filippense. En is 'n baie interessante brief, want ons moet nou onthou, ek vermoed Paulus het is geslaan in hierdie gemeente. Ek dink hy het 39 houe gekry wat die gebruikelike Joodse straf was. So hy het 39 houe het hom geslaan. En hulle het hom in 'n tronk gegooi. En daar het hy gelê met hierdie snye van hom. Want onthou, dit was nie net 'n plank of so nie. Stoutjies met allerhande goedjies aan wat jou kan sny. En daar gaan lê hy met al hierdie snye aan sy lyf, al hierdie swaar kry aan sy lyf in die tronk, en hy skryf 'n brief vir 'n gemeente. Daar was nie 'n detail vir hom of 'n pleister of steke wat iemand vir hom kom opsit of pynmedikasie nie. En tog lees ons ook dat hy hier in die gevangenis sing tot eer van die Here. Ja, want ons gesindheid
word baie keer deur swaar kry beïnvloed, dan sê ons, jy weet, ek is nie positief nie. Kyk hoe lyk al die dinge. Kyk hoe duur moet ek nou betaal vir die petrol of die diesel. Kyk hoe beïnvloed dit ons lewe nie. As ek my geld spandeer, dan beteken dit eintlik niks. Dit beïnvloed ons gesindheid, nie waar nie. Gesindheid beteken hoe ek my kop in lyn met iets kry, met ander woorde, hoe ek my kop op 'n ding sit, en hoe ek dan van daar af verder lewe. As ek 'n positiewe gesindheid het, dan kan ek verder kom in die lewe. Maar nou leer Paulus ons, dat hierdie gesindheid moet deur God bepaal word, deur Christus. Dieselfde gesindheid wat daar in Christus was, moet in julle wees, moet in jou reflekteer. Met ander woorde, daar moet in ons innerlike mens 'n stabiliteit wees, 'n vastigheid, 'n anker, wat Christus is. Ons kan nie rondgeruk word deur al die dinge wat buite ons gebeur nie. As ons lees van al die slegte goed in die koerant, moet dit ons nie rondgooi nie. As ons in 'n land bly wat moeilik is, in 'n wêreld, in 'n oorlog in Oekraïne en alles wat so de mekaar is, moet dit nie ons innerlike wêreld omver kom gooi nie. Innerlik is ons geanker, meer nog as dit, leef met 'n gesindheid wat Christus het. Hoe sal so gesindheid lyk? Paulus skryf hier in Filippense 2, en jy kan jou Bybel ooplos, ons gaan so 'n paar verse uit Filippense saam lees. Filippense 1 vers 27. Die hoofsaak is dat julle lewenswandel in ooreenstemming met die evangelie van Christus moet wees. Met ander woorde, as ons Matteus, Markus en Lukas gaan lees en Johannes gaan lees die evangelies van Jesus, dan beteken dit ons lewenswandel moet so lyk. As Jesus sê ons is die lig, dan moet ons die lig wees. As hy sê ons is die sout, dan moet ons die sout wees. As hy sê ons mag nie kwaad met kwaad vergeld nie, dan moet ons nie kwaad met kwaad vergeld nie. As hy sê ons moet vergewe, dan moet ons vergewe. As hy sê die grootste gebod is ons moet mekaar lief hê, van harte lief hê, dan moet ons mekaar lief hê. Ons lewenswandel moet in ooreenstemming wees met dit wat in die Bybel staan. Die vraag is oor genade. Wonder baie keer, hoe genadig is die kerk nog? Hoe genadig is ons nog teenoor mekaar? Filippense skryf in sy boek What's So Amazing About Grace, begin hy met 'n voorbeeld van mense wat in die middestad evangelisasie doen en hulle pad kruis 'n prostituut en hulle deel met haar die evangelie, hulle bid saam met haar. Hulle vind uit oor haar omstandighede en hulle sê vir haar, jy moet na die kerk toe gaan wat net hier om die draai is. En sy antwoord hulle en sê, hoe kan ek na so 'n kerk toe gaan? Hulle gaan my net oordeel as ek daar instap. En dan skryf Filippense, die kerk leef met die gesindheid van teen alles, teen almal, teen al die foute wat mense maak. In steede daarvan om met die gesindheid van Jesus te leef, om oop arms met genade te leef, want is in genade en liefde van God wat mense verander, nie waar nie. Maar ons leef te maklik met 'n gesindheid van oordeel, van haat, van wraak, van woede, teen mense dinge hou. Daardie gesindheid is die gesindheid van die wêreld. Dis die gesindheid waarvan ons lees in die beeld en rapport en in die huisgenoot en wat jy sien in binneland en sewende laan as karakters op die televisieprogramme so met mekaar maak. Maar ons is tog heeltemal anders, leer ons in die Bybel. Hierdie gesindheid moet in julle wees. Hy wat die gestalte van God was, het dit nie beskou as iets waarna homself moet vasklem nie. Hy het dit nie roof geag om dit aan hom vas te hou as hy aarde toe kom nie. Inteendeel, hy het dit prysgegee in die opsig dat hy nie volledig as God aarde toe gekom het nie, maar as 'n mens. En op so 'n manier status prys gegee, eie eer prys gegee, belangrikheid prys gegee. Die vorm waarna hy gekom het was heeltemal 'n ander vorm as God self. Ons kan nie God sien nie. Ons kan nie God met die oog sien nie. Maar ons kan vir Jesus sien
En dit is die vorm waarna hy gekom het. Hy het homself verneder. Hy het homself verder verneder deur 'n slaaf te word en te sterf aan die kruis. Verneder, moeilike woord, iets waarvan ons nie hou nie, iets wat ons kwaad maak, iets wat in ons weerstand bied, as ons verneder word. Jesus het homself verneder. Hy het die gestalte van 'n slaaf aangeneem, van 'n diensknegt. Iemand wat gekom het om te dien. As jy dink oor wie baas of klaas was in hierdie situasie, dan kom Jesus en hy stel hom ondergeskik aan klaas. Hy word 'n slaaf. Jesus sê, as jy eerste wil wees, moet jy almal dien. Moet jy almal dien. As jy die belangrikste wil wees, moet jy laaste wees. Ek lees in 'n boek oor leierskap van Walt Disney. Die hele boek gaan daaroor, wat is die sukses van Walt Disney se leierskap? En hoekom is Walt Disney so suksesvol? Hulle eerste prioriteit waarna hulle kyk, is die skoonmakers. Hulle wil seker maak die skoonmakers het kos en klere en 'n goeie mediese fonds. Want is die skoonmakers wat die linne was, is die skoonmakers wat seker maak die hotel is skoon, die beddegoed is skoon, die terrein is skoon. En die terrein is iets waarop hulle trots kan wees. Tweedens kyk Walt Disney na die tegnikuste, om seker te maak dat al die roller coasters en al die rides wat hulle het, in 'n goeie werkende toestand is. Heel laaste vir Walt Disney is die CEO, wat ons vandag noem. Die uitvoerende direkteur, die belangrikste ou in ons oë. En as die CEO in Walt Disney in sy kantoor sit en begin instruksies gee, dan word hy onthef van sy posisie. Walt Disney het dit reggekry om 'n volledige goddelike manier van dink in hulle stelsel in te bou en kyk hoe effektief is hulle. Hulle het reg gekry om met 'n goeie gesindheid na mekaar en mense te kyk. Ons sê, Jesus het aan die kruis gesterwe. Ons sê, hy het vir ons gesterwe. Ons sê, hy vergewe ons sondes. Ons sê, hy maak ons wat ons is. Ons sê, dit staan in die Bybel, dat ons nie op onsself trots mag wees nie. Ons sê, ons is sy kinders. Paulus sê, leef dan soos sy kinders. Met die gesindheid van Jesus. Hierdie gesindheid gaan verder. Paulus beskryf dit in 1 vers 21. Hy sê, want om te lewe is vir my Christus, om te sterwe is 'n wins. En die vermoede is natuurlik, gaan dink vir jouself en jy word 39 houe geslaan. Jy lê in 'n tronk, jou eie bloed. Ek dink nie, het gaan lekker wees om te lewe nie. Ek dink nie, jy gaan daar baie opgewonde wees oor die lewe nie. Daai tronkies was klein, is iets soos 1,5 of 2 meter by 2, 3 meter. Klein plekkies. Vir my is die lewe Christus. Sterwe wins, sal graag wil doodgaan, dis te sleg vir my om te lewe. Maar my lewe is vir my Christus. Iets van sy gesindheid om te sê, die lewe wat ek het nou, ongeag hoe dit is, is Christus. Ek wil soos Christus wees. Ek jaag dit na, sê hy. Hy sê ook in hoofstuk 3, ek maak my los van alles wat agter my is. Hy sê, ek doen dit, ek maak my los van dit wat agter is en strek my uit na wat voor is. 3 vers 13. Ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal, waartoe God my geroep het. Met ander woorde, hy is vol spoed op pad hemel toe. Hy hardloop vol spoed. Jy sien dat hy draf of soos 'n atleet wat 'n tweede, derde ronde moet omgaan, afslek nie. Hardloop vol spoed. Dis die gesindheid wat Christus vir hom gee om mee te lewe. En dan sê hy, toe hy as mens verskyn het, het Jesus homself verder verneder. Verder verneder. En teenoor dit staan die woordjie trots.
die woordjie trots, staan teenoor dit. En saam met dit die vraag, is ons dan nie te trots nie? Is ons nie te trots nie? Paulus sê, Jesus het geen trots in hom gehad nie. Geen trots. Iets wat ons natuurlijk in ons gedagtes is, want dit is een gesindheid om sonder trots te lewe. En die gesindheid moet in jou kop wees, en dit moet in jou kop pas wees. En jy moet jou kop onderdanig maak aan daardie gedagte, om sonder trots te kan lewe. Maak jou los van wat agter is. Paulus beskryf sy hele lewe, hy sê, ek het dit gedoen en dat gedoen, daar in hoofstuk 3, en sê hy, maar maak my los van dit. En ons weet, hierdie brief is geskryf 20 of 30 jaar, nadat hy tot een gelowige gekom het, as my somme reg is. En vir so gelowig om te sê, ek maak my los van wat agter is, is iets vir my en jou. Iets wat iets reflekteer van ons innerlijke mens. Paulus skryf verder, daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef, en om die naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus, elkeen wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is, die knie sou buig. Want hy is die Here. In die begin was die woord, en die woord was God, en die woord is self God, skryf Johannes. En dan kom Paulus en hy sê, maar hoe kan ons dit doen? As ons ons knie buig, hoe lyk dit? As ons erken dat Jesus die Here is. Hy sê, julle moet julle met eerbied en ontzag toelê om as verloste mense te lewe. Ons is nie in gevangenskap nie. Ons word nie vasgehou deur iets nie. Ons hoef nie te streef na iets nie. Ons hoef nie hard te werk om dinge te doen nie. Ons is reeds verlos. En 'n verloste persoon leef in oorwinning, leef met vreugde, leef in nederigheid, leef onafhanklik van die Here. En hy sê, julle moet bo alle verdenking staan, opreg bly, onberisplike kinders van God. Doen alles sonder kla of teepraat. Dink 'n bietjie aan hoeveel jy die afgelope week gekla het. Dink 'n bietjie hoeveel jy die afgelope week teepraat raak gesien het, of gehoor het, of teepraat, mense wat twis met dit wat in die Bybel staan. Maar ons, hoe ons wat hier sit, moet onberisplik wees, sonder kla, sonder teepraat, met vreugde, want God is in elkeen van ons. Jou geloof, sê Paulus, is 'n offer in diens van God, deel van die gesindheid wat hy vir die gemeente wil verduidelik. En dan kom hy en hy sê, daar is twee ander voorbeelde wat hy wil noem. Die ene is Timoteus en die ander een is Epafroditos. Nou hy sê Timoteus, ek het trouwens niemand met dieselfde gesindheid as hy gesien, wat julle belange so opreg sal behartig nie. Wat so kyk na die belange van die gemeente, so mooi gesindheid. Hierdie Timoteus het na al die gemeentes toe gegaan, Paulus het hom gestuur, dan gaan kyk hy, hoe gaan het, dan kom hy terug. Het is 'n persoon wat met absolute toewyding geleef het, Epafroditos, want sy werk het hy, want deur sy werk het hy by die dood omgedraai, hy het sy lewe gewaag om hy hulp te verleen, wat hy self nie kon gee nie. So ver het hulle gegaan met die uitdra van die evangelie, hulle self op die spel geplaas, en dan sê hy, kan ons nie op uiterlike dinge beroem nie. Paulus skryf verder, ons is burgers van die hemel. Dit sluit vir ons 'n ander sleutel in ons kop oop oor ons gesindheid. Hy skryf dit in hoofstuk 3 vers 20. Ons is burgers van die hemel, van waaraf ons ook die Here Jesus as verlosser verwag. En dan kom hy, weet jy, met die bekende vers, wees bly. Ek herhaal, wees bly. Vat het van iemand in 'n tronk wat geslaan is, 39 houwe, wat bloei, wat kreun, sonder kos is. Wees bly, ek herhaal, wees bly in die Here. Wees inskikkelik teenoor alle mense. Skryf iemand wat flinters geslaan is. Die Here is naby. Ek sluit af met 4 vers 8. Hierdie mooi, mooi gedeelte. Verder, broers,
en sisters, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, wat deeg of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig. Dis dan baie mooi dinge. Dis dan baie mooi dinge. En as ons al hierdie mooi dinge het, dan het ons 'n gesindheid wat mooi is. Dan verander ons gesindheid na iets moois. En wat julle van my geleer en ontvang het en gehoor en gesien het, dit moet julle doen. En die God wat vrede gee, sal by julle wees. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, ons wil U loof en prys vir U goedheid, U liefde, barmhartigheid en genade. Dankie dat U ons raak sien vir wie ons is. Dankie dat U vir ons oorwinning gee, dat ons in oorwinning kan lewe, dat ons met hoop kan lewe, met blydskap kan lewe. Gees van God, kom herinner ons vandag in die wonderlike posisie wat ons het in Christus, dat ons reeds gesterwe het, soos Paulus skryf in Kolossense 3, en saam met Christus lewe. Help ons om hierdie lewe ten volle te verstaan en uit te leef. Ons bid en vra dit in Jesus se naam. Amen.